ek dink dit sal jammer wees as dit reën. Ek dink die saak het gewys dat as jy die Rebels oortuigend wil wen, sal jy 'n bietjie riskante rugby moet speel en die bal weier vat. So dit sal 'n terugslag wees as dit reën, maar op hierdie stadium maak ons reg dat dit definitief gaan reën volgens die weerbureau. So ek dink die voordeel is ons het vanoggend 'n goeie sessie in die reën ingesit met presisie manier hoe ons sal wil speel sodat dit reën Saterdag.